deur twee stukkies te lees van dieselfde apostel Johannes. Eerstens is Johannes 15. Die eerste vier versies. Natuurlik hierdie is nie 'n preek nie, so ek gaan nie hierdie deel verklaar in die aanbieding nie. Dit is toch 'n belangrike stuk wat baie aangehaal word. Johannes 15 vers 1 tot 4. Jesus is aan die woord. Hy sê ek is die ware wynstok en my Vader is die landbouer. Elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem my weg. En elke loot wat vrug dra, die maak hy skoon sodat dit meer vrug kan dra. Julle is alreeds rein deur die woord wat ek tot julle gespreek het. Bly in my soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra van homself as dit nie in die wynstok bly nie, so julle ook as julle nie in my bly nie. Nou noem ons saam 1 Johannes 2 net een versie eintlik, wel vers 18 en 19. 1 Johannes 2 vers 18 en 19. Kinders, dit is die laaste uur en soos julle gehoor het dat die anti-kris kom, bestaan daar ook nou baie anti-kriste. Maar het ons weet dat dit die laaste uur is. Hulle het van ons uitgegaan, maar hulle was nie van ons nie, want as hulle van ons was, sou hulle by ons gebly het. Maar het moes aan die lig kom, dat hulle nie allemaal van ons is nie. Kom ons bid saam. Ons Vader, U is die God van waarheid, die ewige enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. En ons kom na U toe, in nederigheid, met die besef en die belydenis, dat ons nie alles weet nie, nie alles ken soos wat U alles ken nie. Maar ons bely ook uit genade alleen U woord aan ons gegee, sodat ons U werklik kan ken. En dat ons werklik waarheid kan ken. Dat ons kan onderskei tussen waarheid en leuen. O Vader, help ons om dit raak te sien. En laat ons ook in die lig van U waarheid nie manne wat ons broers ook is verkeerdelik aanhaal of verkeerdelik verstaan nie. Maar laat ons in liefde die waarheid spreek. Lei ons so deur U Gees nou, om deur hierdie onderwerp van Federal Vision te trap. Laat ons uiteindelik sien wat U woord sê. En laat ons daarby berus. Ons bid dit in Christus se naam. Amen. Ek wil miskien net sê, ek wou nie hierdie aanbieding gedoen het nie, maar ek is gedwing, en dit was die afgelope paar weke, was vir my regtig 'n groot leerskool, en net, dit is my gevoel, of ek weer van vooraf moet swat. So vir my persoonlik was dit regtig 'n groei om weer die belangrike leerstellings van die Here se woord raak te sien en die belangrikheid daarvan. Maar wil ek ook net sê ek gaan glad nie enigsins probeer om
alles aan te spreek wat daar aan te spreek is nie. Dit gaan onmoontlik wees om nou te doen. En ja, laat ek maar net dit sê. So, om te begin, die vraag, hoekom 'n aanbieding oor Federal Vision? Wel, hierdie gaan oor 'n sekere verbondsiening of perspektief, soos die naam ook sê, Federal, verbond, vision, perspektief of beskouing. En soos ons nou gaan sien, het jou verbondsbeskouing die effek op alles. Hoe jy ons skepper sien, die drie eenheid, ons verbondshoof, sy opdrag, die sondeval, wat precies genade is, Christusse werk, geloof, ons regverdigmaking, heiligmaking, verheerliking, volharding van die heiliges, uitverkiesing, hoe jy die kerk sien en hoe jy die kerk aanspreek, hoe ons as kerk is, wat sakramente is en wat sakramente doen, en tot dan ook ons eindtydbeskouing of ons toekomsbeskouing. En as daar dan iets is om die kerk van te waarsku in hierdie federal vision, in hierdie beskouing, dan is dit beslis rede om hieroor te praat. As jou verbondsiening so groot effek het op al die ander leerstellings, dan is dit beslis rede om hieroor te praat. Dit is nie net 'n geïsoleerde lering nie. Om die vraag nog verder te antwoord, is 'n kort geskiedenis van die beweging nodig. So die naam Federal Vision kom van 'n konferensie wat in 2002 aangebied is by Auburn Avenue Presbyterian Church. Dit wat by die konferensie aangebied is, het daarna groot reaksie en stryd veroorsaak reg oor die VSA. En dit het dadelik gewys dat hierdie groep manne nie almal dieselfde dink oor alles nie. Maar tog ook hierdie stryd gewys, daar is 'n algemene verstaan van sekere begrippe en leerstellings. Van die begin af was onder andere aan die anti-Federal Vision kant Dr. Joseph Piper, R.C. Sproul, Morton Smith, George Knight, die derde, was deel van die debat teen die Federal Vision. En na 'n paar probeerslae kon hierdie manne net nie mekaar vind nie. En die Federal Vision manne publiseer toe die boek Federal Vision in 2004. Daarin word mooi verduidelik wat hulle glo oor die verbond en alles wat daarin haak. Ek het ook onder andere die boek gelees om te verstaan wat hulle sê. Verskeie kerkverbande het dan ook in daai tyd verslae opgestel waarin die foute en dwalings van die Federal Vision uitgewys is. En weens baie kritiek en hier en daar ouens wat moontlik hulle verkeerd verstaan het of aangehaal het, het hulle die Joint Profession in 2007 onderteken. Daarin probeer hulle duidelik dan sê wat hulle bely en wat hulle verwerp. En van daar af is daar nog verskeie werke teen hulle geskryf, waar selfs Doug Wilson erken dat daardie kritici regverdig oordeel en billik waarsku, nie dat hy noodwendig met hulle saamstem nie, maar dat hulle regverdig en billik is teen die gevare van die Federal Vision. Natuurlik is dit ook waar dat alwel sommige was wat hulle verkeerd verstaan het en uit konteks aangehaal het. In 2017 het Doug Wilson geskryf dat hy nie meer die term Federal Vision wil gebruik of bekend staan as 'n Federal Vision nie, as gevolg van verskillende misverstande en verskille onder hulle. Maar tog onderskryf hy steeds die verklaring van Federal Vision van 2007. Doug Wilson is 'n uitstekende spreker en maak goed gebruik van sosiale media en elektroniese media. En dit is juis onder andere deur hom dat baie Afrikaans sprekendes ook baie van hom hou, deur sy goeie sprekens en gebruik van media. Hy is nie bang om te sê wat gesê moet word nie, oor verskeie regtig praktiese onderwerpe, en daarom is dit lekker om na hom te luister.
Maar na my mening het hy die deur oopgemaak vir Federal Vision verbondsbeskouing. En daarom moet ons ook in ons konteks hier deurtrap. Dit is nie net 'n geïsoleerde ding wat daar in Amerika is nie, dit is ook in ons konteks. Nou uit hierdie geskiedenis is dit ook duidelik dat die Federal Vision 'n paar geldige besware geopper het in die kerk wat wel ernstig oorweeg moet word. Die kerk moet hoor hoekom hulle gedoen het wat hulle gedoen het. Hulle het 'n doodsheid in die kerk raak gesien en wou dit teenwerk. En die kerk moet dit hoor. Daar is onder andere 'n baie lae beeld van die middele waardeur God werk, die prediking en die sakramente. En die kerk moet hoor, ja, daar is 'n lae beeld daarvan. Daar's 'n louheid waarin regverdigmaking en heiligmaking dalk so geskei is dat 'n heilige lewe nie meer nuttig is nie. Ons 'n louheid wat dan ook kon uitkom in 'n koue, dooie ortodoksie wat veroorsaak dat iemand oordrewe net die letter van die belydenis volg. Wat ook mooi is, is wat hulle uitwys is regtig hulle liefde vir die kerk van Christus en daarbye 'n liefde vir die verbond. Nou alhoewel ek persone gaan aanhaal soos Doug Wilson en Lightheart en Lask en Barrage en Wilkins ensovoorts, is hierdie aanbieding nie om persone te beoordeel nie. Ons bespreek Federal Vision, en soos baie van hulle sê, en soos die verklaring ook sê, hulle is nie 100% eens oor alles nie, en selfs oor belangrike leerstellings soos die wedergeboorte. Dit sal daarom nie regverdig wees om in alles wat ons vanaand sien, net so toe te pas op elkeen van die wat daardie verklaring onderteken het nie. Ek dink tog, soos die geskiedenis ook uitwys, daar is gemeenskaplike sienings van byvoorbeeld die verbond wat ons dan nou vanaand gaan hanteer. En ons het daardie teologiese foute en selfs dwaling uitwys en die gevare daarvan raak sien. Ons gaan begin by hulle definisie van verbond. Wat is 'n verbond net in die wese daarvan? En van daar af deurwerk na die groot leerstellings wat geaffekteer word. En ja, daar's nog baie leerstellings, soos ek net nou ook gesê het, wat ons nie vanaand kan bespreek nie. Ek gaan probeer om elke keer te verduidelik wat die algemene verstaan is binne die Federal Vision oor die onderwerp, en dan wat die belydenis in die skrif sê oor hierdie onderwerp, en dan wat presies verwerk moet word. So, in baie dieselfde metode van hulle verklaring, ons bely, ons verwerp. So ek dink 'n goeie plek om te begin is die Federal Vision se siening van skrif en belydenis. Dit is in elk geval tog die basis waarvan ons nou hierdie gaan beoordeel. Dit is daarom nodig om te sien wat hulle houding teenoor skrif en belydenis is. So Steve Wilkins skryf in die inleiding van die boek Federal Vision in die negatiewe sin: "We have allowed our theological system a filter through which we read the word of God." In die verklaring is dit ook duidelik dat hulle verkies om Bybelse taal te gebruik eerder as belydenistaal. En dit is soos hulle reg sê, die skrif interpreteer die skrif. Dis wat die verklaring ook sê. Skrif interpreteer skrif en daarom moet ons bly by die skrif en die taal van die skrif. Maar in 'n poging om hulle standpunt te formuleer en om Bybelse taal te gebruik wat regtig mooi klink en soos ons gaan nou deur dit gaan, uiteindelik bring dit net meer verwarring. Hulle meen ons moet die Bybelse taal gebruik om oor die werklikhede van ons geloof te praat en is regtig mooi en goed en reg. Maar hulle het baie keer dan hierdie weersin in die belydenistaal, die belydeniskonsepte wat juis geskryf is om verwarring uit te skakel. Nou keer hulle weer terug en weer eens, dit klink mooi na om Bybelse taal te gebruik, maar daarmee veroorsaak hulle verwarring. So in 'n poging om meer duidelikheid te gee, veroorsaak hulle verwarring. En dan probeer hulle bewys dat hulle steeds die belydenisskrifte onderteken, maar dan in die volgende paragraaf gebruik hulle taal die taal in 'n baie vreemde manier wat weer eens dit veroorsaak misverstand en verwarring. En ja, daarom gebeur dit dat mense hulle uit konteks aanhaal en moontlik dalk verkeerd verstaan en te vinnig tot 'n gevolgtrekking kom as jy net 'n sinnetjie van enigiets van hulle net daar uit die middel gaan uithaal,
Het sê die uitverkorenes kan uit genade val. O, hulle is net as gevolg van daai sinnetjie, hulle is dwaalleraars. Omdat hulle wil terugkeer na hierdie taal, kan hulle uitgekryd word as dwaalleraars. Verder, as hulle meen ons moenie die Bybel lees deur die bril van ons belydenis nie, ontken hulle baie belangrike skrifbeginsel, wat ons juist uit die Bybel kry en net gewoon iets waarvan geen mens kan ontvlug nie, en dit is ons lees die skrif vanuit ons voorveronderstellings. Ons lees die skrif uit ons voorveronderstellings, en ons voorveronderstellings moet natuurlik gevorm word deur die skrif, deur die gees, maar alle mense lees die skrif met sy voorveronderstellings. En iemand waarvan hulle baie hou, Cornelius van Til, wat ook lyk asof hy meer Bybelse taal wil gebruik, sê presies dit. Geen mens kan vlug van die grit waardeur hy na die skrif kyk nie. Die grit moet net ingelig word deur die skrif. So, Federal Vision meen ons moenie die Bybel lees vanuit ons systeem, ons belydenis nie, maar toch eindig hy ook met precies dit. Geen mens kan daarvan vlug nie. Hy kleer die hele skrif in, en hy lees die hele skrif vanuit die belydenis van hoe hy verbond verstaan. Sy exegese interpretasie van alles. Romeine 10 sê ons moet bely, en in lyn met die opdrag om te heers en om leens te beproef, is die kerk verplig om te bely. Ons moet sê wat die skrif sê, wat die skrif duidelik sê. En omdat die skrif dan die skrif interpreteer, beteken dit noodwendig dat ons ook deur daardie belydenis, wat sê wat die skrif sê, die skrif gaan interpreteer. So reeds kan ons hier sê, ek dink, ons verwerp die stelling wat sê dat ons nie die skrif mag interpreteer vanuit ons belydenis nie, en die stelling dat het rationalisties en gnosties is om deur die bril van ons belydenis die skrif te lees. Nou, die bril waardeur die Federal Vision dan die skrif lees, is verbond. En 'n sekere verbondsbeskouing. En uiteindelik is dit waarna, dis die bril waardeur ons na alles moet kyk in die skrif. Verbond. Die verklaring, sy eerste stelling het iets ook te sê oor verbond. We affirm that the triune God is the archetype of all covenantal relations. So die vraag is, wat is verbond? So die Federal Vision uit verskeie oorde definieer verbond hoofsaaklik as verhouding. Is verhouding tussen twee of meer partye waarin daar dan 'n gemeenskap van eenheid is. Die mens is gemaak om in verhouding met God te wees, gemeenskap met hom te hê, en dan verkry hy dit deur eenheid met Christus, en dan kry ek deel aan die ewige verbondsverhouding wat daar in die drie eenheid bestaan. Die drie enige God is dan ook met hierdie definisie van verbond, dat verbond hoofsaaklik verhouding is, in 'n verbond met mekaar, van ewigheid af. Daar bestaan 'n ewige verhouding van liefde. Nou, natuurlik, min gereformeerde sal sê verbond is nie verhouding of gemeenskap nie. Dit is deel van wat verbond is. Die probleem kom in as die klem net daarop val. En die algemene weersin by Federal Vision is 'n weersin teen die rationalistiese, gnostiese, hellenistiese idee van die tweedeling wetlik en verhouding of gemeenskap. Federal Vision hou nie daarvan om verbond te definieer as 'n amptelike ooreenkoms, of 'n wetlike ooreenkoms, met vereistes, bevele, beloftes en sanksies of vloek en seën nie. Uit die vervulling van voorwaardes nie. Hulle hou nie van die wetlike deel van 'n verbond nie. Hulle sal dit nie ronduit verwerk nie, so hulle erken nog steeds die wetlike aspek daarvan, maar die klem val meer op verhouding, meer as op 'n wetlike kontrak. Verbond is in wese verhouding en nie kontrak of wetlike ooreenkoms nie. En hulle gebruik ook dan die huwelik om as voorbeeld om te wys dat verbond verhouding is.
John Barach sê byvoorbeeld, jou vrou gaan nie daarvan hou as jy na jou huwelik verwys net as 'n kontrak nie. Of 'n wetlike ooreenkoms nie. So dis is verbond verhouding. Nou natuurlik is die huwelik verhouding gemeenskap. Maar wat hy nie uitlig nie, is dat die huwelik tog ook 'n wetlike ooreenkoms is. Nou enige gereformeerde etikus moet erken dat verhouding alleen sonder die wetlike ooreenkoms hoerery is. Dis juist die probleem met die neiging onder jong mense wat vandag sê, ons is mos lief vir mekaar, ons is getrou aan mekaar, wat is die papiertjie nou? Die huwelik word gesluit wanneer daar 'n formele kontrak aangegaan word met getuies. Sonder hierdie kontrak is daar geen verbond nie. Nou hierdie is nie net in Federal Vision waar dit uitkom nie, of net hierdie in, waar dit nou uitkom in Federal Vision nie, daar's 'n hele beweging in die kerk wat meer in die wetlike of die forensiese idee is Hellenisties of Grieks of gnosties of rationalisties en ons lees dit in die skrif in en ons moet eerder werk met die Hebreëse idee van verhouding. Maar dis egter nie wat ons in die skrif sien nie. Ons het nou nie tyd om deur al die argumente daarvoor te gaan nie, maar net twee goeie werke wat ek regtig waardevol vind is Christ of the Covenants van Palmer Robertson en Bafink oor die werksverbond is regtig goed om te lees en dan veral oor wat is verbond in wese. Die wetlike kontrak is logies voor die gemeenskapsverhouding. So dis albei daar, wetlike kontrak en verhouding, maar die wetlike kontrak is logies voor die gemeenskapsverhouding. Die doel is natuurlik verhouding, maar sonder die kontrak is daar geen verhouding nie. Selfs Marie, wat baie van hulle gebruik om in die werksverbond debat, waarby ons nou kom beklemtoon, juist die wetlike aspek van die verbond, teenoor die wat mee in verhouding staan, teenoor die wetlike. Ons moet sê, ons verwerp daarom die lering, dat verbond in wese primêr verhouding is, en dat daar 'n weerstand moet wees teen die wetlike aspek van die verbond. Verbond is in wese essensieel, 'n wetlike kontrak wat logies ook verhouding insluit. Nou, hierdie klink na 'n gereede kabel oor niks, maar dit het geweldige groot implikasies. Hierdie is verskriklik belangrik, al klink dit nie nou so nie, want hierdie is die onderbou van die gereformeerde leer van regverdigmaking, hoe ons reg staan vir God. Dis die rede vir die Federal Vision se verbondsiening, kerksiening, sakramentsiening, alles. En is as gevolg van hierdie definisie van verbond, dat hulle nou die verhouding wat daar in ewigheid bestaan tussen die Vader, Seun en Heilige Gees, net in hoe hulle is, daai verhouding noem hulle dan verbond. En is natuurlik, daar is natuurlik die verbond van vrede of die vredesraad binne in die drie eenheid, van ewigheid af besluit het hoe hy die mens gaan verlos. Maar van die Federal Vision voorstanders meen, dat die ewige wesensverhouding tussen die Vader, Seun en Heilige Gees, verbond is. En van daar af kleer hulle dan nou al die ander verhoudings in wat God met die mens het en wat die mens tot die mens het binne in verbond as verhouding. Nou een van die probleme hiermee is dat hulle definisie van verbond as verhouding inlees in die wesensverhouding van die drie eenheid terug en dan weer van daar af inlees in alle ander verhoudings. Die verhouding tussen die drie eenheid is die bril waardeur ons dan nou verder na al die ander verhoudings in die skrif kyk. Dis wat hulle bedoel as hulle dan sê in haar eerste sinnetjie, we affirm that the triune God is the archetype of all covenantal relations. Dis natuurlik aspekte van verbond in die ewige God, verhouding, ewige gemeenskapsverhouding, maar is onnodig en sonder skrifbewyse om daardie gemeenskap verbond te noem en dan jou hele teologiese systeem daarop te bou. Nou, dit het weer implikasies dan
vir hoe ons presies die eerste verbond met die mens sien. Met Adam. Dit is volgens Federovision primêr 'n gemeenskapsverhouding van God uit genade alleen in verhouding met Adam en sy seun, as sy seun, tree en beloftes en bevele voorhou. So die wetlike en die regsaspek van daardie verbond met Adam word een kant toe geskuif of weggevee. Tradisioneel word hierdie eerste verbond genoem die werksverbond. Die Westminster noem dit die Covenant of Works en verwoord dit so. Die eerste verbond wat met die mens gemaak is, was die werksverbond, waarin daar lewe beloof is vir Adam en in hom vir sy nageslag op voorwaarde van perfekte en persoonlike gehoorsaamheid. NGB artikel 14 noem dit die gebod van lewe. Deur gehoorsaamheid aan die toetsgebod en die hele morele wet, of die 10 gebooie soos Westminster 19, 1 en 2 dit verduidelik, deur gehoorsaamheid aan die toetsgebod en die hele morele wet, sou Adam vir hom en sy nageslag lewe verwerf. Adam sou in 'n sin, slegs op grond van die terme van die verbond, lewe verdien. Adam het gesondig en in hom almal wat onder sy verbondshoofskap staan, en vandaar dan erfsonde, en daarom kan niemand meer die voorwaarde van hierdie verbond nakom nie. Niemand kan ewige lewe ontvang nie, en daarom het God 'n tweede verbond gemaak, die genadeverbond. Daarom word lewe beloof vir elkeen wat in Jesus glo, en selfs daardie geloof word aan die uitverkorenes geskenk deur die Gees. Dis die woorde van die Westminster Confession. Adam ontvang dadelik na die sondeval die belofte van hierdie tweede verbond in Genesis 3 vers 15, die moederbelofte. Nou die voorstanders van Federal Vision hou nie van hierdie naam werksverbond nie, en uiteindelik ook nie van die idee van werksverbond nie. As jy Wilkins se hoofstuk oor die verbond lees, wat begin by God se ewige liefde in homself, daarin in die drie persone, dan beweeg hy na God se verbond met Adam, en dan kleer hy dit net in volgens die terme wat daar binne in die drie eenheid is, die verhouding en oorgawe en liefde. Hy beskryf die genadeverbond dan verder, waar die tweede Adam, Jesus, kom om die verbondsverhouding te herstel deur sy sterwe en opstanding, maar hy noem met opset slegs die skuld van die sonde wat uitgedag moet word en niks van die geregtigheid wat op die mens oorgaan nie. Nou, ons kom net nou daarom toe terug. Lask meen dat die werksverbond idee die dualisme is wat saamgaan met die verligting en wat die sakramente afmaak as niks seggend nie. Hy meen die twee verbonde idee is dieselfde as die genade natuurskeiding wat daar in die Rooms-Katolieke Kerk was. Smith meen ook die idee van werksverbond is gekoppel aan die middeleeuwse idee van verdienste, waar ons pakkies meriete moet opdoen en kan koop. Dis onbybels omdat hy meen Adam was van die begin af in 'n verbondsverhouding van gemeenskap. So in kort, as verbond net gewoon gemeenskapsverhouding is, soos in die ewige drie eenheid, en die mens van die skepping af in verbondsverhouding is, kan verbond mos nie 'n kontrak wees, en daarom kan daar nie eens genoem word van verdienste nie, soos Lask ook uitwys. Daar's geen verdienste binne in die drie eenheid teenoor mekaar nie, en daarom kan daar geen verdienste wees teenoor die mens en God, as daar verhouding is, verbondsverhouding is nie. So werksverbond is uit en uit sonder verdienste. Nou, dis uiteindelik 'n sirkel argument. Die idee van die wese van die verbond word in die drie eenheid ingeforceer en daarna word verhoudinge ook so beskryf en daaruit bewys dit dan die argument dat verbond verhouding is. Dis uiteindelik, jy begin met jou gevolgtrekking. Dis 'n sirkel argument. Federal Vision proponente of voorstanders vervaag dan ook die onderskeid tussen die werksverbond en die genadeverbond, deur onder andere ook te sê,
Die werksverbond is ook genadeverbond. Hulle verklaring onderstreep dit ook. Hulle meen dan ook dat die Westminster ook sê, hy kyk die verhouding wat God met Adam gehad het voor die sondeval was ook genade, hierdie woorde, voluntary condescension. God het uit vrye wil na Adam toe gekom uit genade. En daarom is die verhouding tussen God en Adam voor die sondeval ook genade. Maar hulle definieer dan nie precies wat bedoel word met genade nie. Genade as Godse onverdiende guns, teenoor die wat het nie verdien nie is, is nie volledige definisie van genade binnen die genadeverbond nie. Is genade voor en na die sondeval precies dieselfde? Dit kan nie wees nie. As jy hierdie twee verbonde en Godse genade waarin hy lewe skenk onder precies dieselfde definisie sit, watter effek het sonde dan nou gehad in die reële storie? Genadeverbond is juis genade as gevolg van die val in sonde waarin Adam nie die werksverbond gehou het nie. Genade na die sondeval is per definisie anders as die genade voor die sondeval. Ons kan dus genade voor die sondeval eerder as Godse algemene goedheid teenoor die mens verduidelik. En daarom precies sê die Westminster opstellers as pres nie die woorde grace gebruik vir daardie verhouding nie. Die onderskeid word verder afgeplat deur te sê die verdienste van beide vereiste van beide verbonde was getrouheid aan die verbond. Adam moes in sy administrasie van die verbond in die geloof getrou bly om uiteindelik regverdigmaking te ontvang en net so met die gelowige getrou bly in geloof om uiteindelik regverdigmaking te ontvang. Finale regverdigmaking. Dis precies wat Lightheart dan ook sê oor die werksverbond. Die pad van verlossing is verbondsgetrouheid. Vir Adam en almal na hom is dit verbondsgetrouheid. Soos op verskeie plekke en deur verskeie persone en kerke gewaarsku is, lei hierdie uiteindelik na die ineenstorting van genade wat juist beklemtoon word. Dit lei na precies wat Pelagius gesê het, sonder om te sê dat die persone noodwendig Pelagiaans is. Dis die gevolg. Pelagius het ook die onderskeid tussen die werksverbond en die genadeverbond vervaag en gesê die pad van verlossing was nog altyd getrouheid aan die verbond. Is in elk geval in die manier hoe dit opgestel is teen die belydende skrifte. Die Westminster belydenis sê duidelik dat daar verskil is tussen die werksverbond en die genadeverbond en dat die verskil soteriologies is. Met ander woorde, dit verskil in hoe jy regverdig word. En hier moet ons staan saam met Willem Abrakel sê, wie ook al fouteer of ontken dat daar 'n werksverbond bestaan, sal nie die genadeverbond verstaan nie. So iemand sal ook ontken of verwerp dat Christus met sy aktiewe gehoorsame die reg tot die ewige lewe verdien het vir uitverkorenes. Hy gaan aan om te sê, enig iemand wat die werksverbond nie reg verstaan nie, gaan ook nie die werk van Christus in die genadeverbond verstaan nie. Ons verwerp daarom die lering wat sê die verbond met Adam voor die sondeval is in wese dieselfde as die genadeverbond na die sondeval. Met die terme van gemeenskapsverhouding, sonder daardie wetlike kontrak. Ons verwerp die lering wat sê dat genade voor en na die sondeval dieselfde is. Ons verwerp die neiging om die belydenisse se idee van werksverbond te vervaag en dan te herdefinieer. Nou hierdie alles bring ons dan outomaties by, hoe staan ons dan nou reg voor God? Regverdig voor God. So Federal Vision hou nie van die idee van verdienste binnen in die werksverbond nie. Die verklaring sê ook, we deny that Adam had to earn or merit righteousness, life, glorification or anything else. So Adam sou nie kom aandring op regverdigmaking, bevestiging as Godse kind in die paradys, as hy wel die toets geslaag het nie. Hy sou nie kon sê, Vader, ek het die toets geslaag, ek moet nou daarom die ewige lewe ontvang nie. Nee, Federal Vision sê, Adam was created to progress from immature glory to mature glory,
But that glorification too would have been a gift of grace received by faith alone. We deny that continuance in this covenant of in the garden was in any way a payment for work rendered. Die vraag is dan, sou die tweede Adam, of het die tweede Adam, dan onregmatig sy plek en verheerliking opgeëis, asof hy dit verdien het? Het Christus niks verdien as die tweede Adam nie? Hy het gedoen wat Adam nie kon doen nie. Hy was gehoorsaam in alles volgens die strengste oordeel. Het hy dan niks verdien volgens die eis van daar, die eis en die voorwaardes van daar die verbond nie? Want nie, ons kan nie praat van verdienste nie volgens die Federal Vision. Christus is nie net hierdie knegg wat guns moes verdien nie, sê Lask. Hy moes soos Adam net God se seun wees deur geloof. En hier sien ons weer dat daar die wetlike aspek teenoor die verbondsaspek van die verbond teenoor mekaar afgespeel word. Verbond is in wese genade gemeenskap en daarom kan daar nie verdienste wees nie. Hierdie kom, of lei uiteindelik, na die verwerping van Christus' lewe van gehoorsaamheid, wat ons dan toegereken word, sodat ons reg voor God kan staan. Lask is baie duidelik in sy verwerping daarvan, hy sê, I do not need the moral content of his life, Christus' life of righteousness, transferred to me. What I need is a share in the forensic verdict passed over him at the resurrection. En daarmee sê hy bly mooi by die blydenisskrifte. Ons word regverdig verklaar op die grond van Christus se werk en alles wat syne is, is myne. En dis dan ook hoe ons die verklaringse woorde moet verstaan. Regverdigmaking is bloot net om deel te kry aan Christus se regverdigmaking waarin hy uit die dood uit opgestaan het en regverdig is, gewindikheid is en uiteindelik verheerlik is omdat hy geglo het waarin dit duidelik was dat hy gehoorsaam was. As dit so is, gaan maak Romeine 5 en 2 Korintiërs 5 glad nie sin nie. Adam se skuld wat hy verdien het in sy ongehoorsaamheid is ons toegereken, maar nie Christus se perfekte verdienste in sy gehoorsaamheid nie. NGB artikel 22 sê, die geloof omhels Jesus Christus met al sy verdienstes. Verdienstes. Hy reken ons sy hele verdienste toe en ook al die heilige werke wat hy vir ons en in ons plek gedoen het, terwyl die geloof die middel is wat ons in die gemeenskap en in sy weldade aan hom verbind. Adelbaars Katechismus vraag en antwoord 17 sê ons kort 'n middelaar wat vir ons die lewe en geregtigheid kan verwerf of daai verwerf is verdien en teruggee. En selfs die Westminster praat dan van Christus se merit, sy verdienste vir ons, want hy is die tweede Adam. So die vraag is nie of ons moet glo in verdienste nie, maar in wie se verdienste? Glad net nooit ons eie verdienste nie, die verdienste van Christus. Hy het met sy lewe en sterwe al die seëninge vir ons verdien as gevolg van sy vervulling van die werksverbond in ons plek. Hy het gedoen wat Adam nie kon doen nie. Ons glo regverdigmaking is daarom die daad van God se genade waarin hy ons as regverdig voor hom verklaar, alleen op grond van Christus se perfekte gehoorsaamheid en volkome genoegdoening wat aan ons toegereken word en ontvang word deur geloof alleen. Dis die woorde van die Westminster. Daardie genoegdoening van God se geregtigheid waarvan vraag en antwoord 12 van die Heidelbergse Katechismus praat, is dan nie net dat hy die straf geabsorbeer het nie. Die genoegdoening van God se geregtigheid volgens die voorwaardes en die eis van die werksverbond was
perfekte gehoorsaamheid. Hy het perfek, Jesus het perfek die eis van die werkverbond vervul in ons plek. Westminster verduidelik ons geregtigheid ook so. Ons glo juis in hom, omdat hy alles moes doen wat ons nie kon doen nie. So, hoe word ons dan nou precies geregvaardig volgens Federal Vision? Wel, by Federal Vision word regvaardigmaking en ons verlossing nie gesien as individuele verlossing en verandering van wie ons is nie, maar weer eens word die klem geplaas op die verhouding wat verander. Word weggeskram van die regvaardigmaking in die sin van 'n wetlike forensiese verklaring en dit word dan beskryf in terme van verhouding wat verander. Ons word nou die regverdigmaking in 'n nuwe verhouding ingebring. Die Nuwe Testament sê sleutel is anders as die Ou Testament net hierin dat die heiden nou toegang het om vrylik te kan inkom in hierdie verhouding, om in Christus te wees en dan regverdig te wees. Die regverdige is iemand wat bloot net getrou bly binne die verbond. Dis hoe die skrif die woordjie gebruik, verregverdig, sê Federal Vision, Lightheart en Lask. Soos ek nou gesê het, is regverdigmaking dan net om deel te hê aan Christus, om verenig te word met hom, verhouding met hom te hê, deur geloof. En dan beveel hy my om dan in hom te bly, getrou aan hom te bly. En daar bly ek, en ek is getrou aan die verbond, en dan is ek regverdig. Binne in hierdie nuwe verhouding. Ek is regverdig, want ek is in Christus. Enige lering oor die verdienste van Christus, wat ons toegereken word, is onnodig. Dan, soos die verklaring ook sê. Soos Lask sê, this justification requires no transfer or imputation of anything. It does not force us to reify righteousness into something that can be shuffled around in the heavenly accounting books. Rather, because I am in the righteous one and the vindicated one, I am righteous and vindicated. My in Christness makes imputation redundant. I do not need the moral content of his life of righteousness transferred to me. What I need is a share in the forensic verdict passed over him at the resurrection. Union with Christ is therefore the key. Ek bly in Christus en dis my regverdigmaking. Dit hoef nie iets te sê oor Christusse verdienste wat my toegereken is nie. Ek is in die een wat regverdig is en regverdig verklaar is in sy vindication, sy verheerliking. En daarom het ek dit ook. Ek sal uiteindelik dan finale regverdigmaking ontvang op die dag van oordeel as ek getrou bly tot die einde toe. Dan ontvang ek finale vindication of regverdigmaking. Natuurlik, ons verlang na daardie dag, wanneer die kinders van God geopenbaar gaan word, regverdig gaan staan, maar daardie regverdigmaking of openbaarmaking van die kinders van God, volg net na die werklike forensiese regverdig verklaring voor God in Christus. Die wat regverdig verklaar word op daardie dag as kinders van God, is precies dieselfde hoeveelheid as die wat regverdig verklaar is in hulle lewe en geskiedenis deur geloof in Christus, waar sy geregtigheid hulle toegereken is. So om hierdie selfde rede dat Lightheart dan sê, die kerk het regverdigmaking en heiligmaking te veel van mekaar geskei, want regverdigmaking is mos nou net om deel te wees van die verbondsgemeenskap in Christus, en om dan in hom te bly. My lewe in Christus is deel van regverdigmaking. My nuwe lewe, met goeie werke en al, is deel van regverdigmaking. En hierteenoor sê NGB 24, tog geld hierdie werke, ons goeie werke, nie vir ons regverdiging nie, want ons is in die geloof geregverdig nog voordat ons goeie werke doen. Heidelbergse Katekismus, vraag en antwoord 62, vraag oor ons
heiligmaking, maar waarom kan ons goeie werke nie die geregtigheid voor God of 'n deel daarvan wees nie, niks daarvan nie? Omdat die geregtigheid wat voor die strafgerig van God kan bestaan, heeltemal volkome en in alle dele gelykvormig moet wees aan die wet van God, en dat ook ons beste werke in hierdie lewe almal onvolkome en met sonde bevlek is. Daai bevestig in elk geval ook net weer wat God se eis is. Ons kort iemand om in ons plek volkome die wet na te kom. En daarom kan ons goeie werke glad nie deel wees van ons geregtigheid voor God nie. En dis presies wat die Federal Vision nie sê nie. Ons verwerp daarom die dwaling wat sê, die wet eis nie perfekte gehoorsaamheid nie. Ons verwerp die lering wat sê, daar kan nie gepraat word van verdienste in die werksverbond nie. Ons verwerp die lering wat sê, die werksverbond en die genadeverbond se eis is dieselfde. Ons verwerp daarom ook die ernstige dwaling wat sê Christus se aktiewe gehoorsaamheid, sy perfekte gehoorsaamheid aan die wet, is nie die genoegdoening van God se geregtigheid nie en word ons ook nie toegereken nie. Ons verwerp die dwaling wat ons regverdig verklaring vir God definieer in terme waar ons goeie werke en getrouheid enigszins in ag geneem word. Ons verwerp die leer wat sê dat geregtigheid primêr gaan oor verhouding en nie oor morele stand nie. Nou hier dink ek, is dit nodig om te sê, of nuttig om te sê, die Federal Vision sien 'n probleem in die kerk raak. 'N simptoom, waar die kerk dalk net fokus op die wetlike forensiese regverdigmaking en vergeet van eenheid met Christus, of verhouding. Dit lei na dooi orthodoksie. Die kerk, Federal Vision, sien dit. Die oplossing daarvoor is nie om die teologie daarvan te draai nie, maar om herderlik die kerk op te roep tot bekering. En dit is nie net hier die geval nie, dit is met soveel ander leerstellings ook. Hulle sien geldige besware raak, probleme in die kerk, maar hulle probeer die probleem aanspreek deur die teologie te verander. Ek wil net hier ook as 'n kantnota noem, as jy die toegerekende geregtigheid van Christus as ons nuwe verbondshoof nie verstaan nie, dan het dit ook uiteindelik 'n impak op erfsonde. En is presies wat gebeur. Dit lyk of Lightheart met sy idee van toerekening ook Romeine 5 lees en die lering oor erfsonde dan ook herskryf in daardie taal wat nie pas by die belydenis nie. Hy is nog nie daar dat hy erfsonde verwerp nie, maar ten minste kan ons sê, as jy die toegerekende geregtigheid van Christus nie verstaan nie, het dit 'n effek op jou erfsonde gaan verstaan. Natuurlik ander kant om ook. As ons Adam se hoofskap nie verstaan nie, gaan ons Christus se toegerekende geregtigheid ook nie verstaan nie. Nou kom die vraag, hoe kry ek aan deel aan die regverdigmaking en eenheid in Christus? Wel, alleen deur die geloof, sê Federal Vision. Maar in die verklaring sê hulle dan, we deny that the faith which is the sole instrument of justification can be understood as anything other than the only kind of faith which God gives, which is to say, a living, active, and personally loyal faith. Geloof self word nie net hier nie, op ander plekke ook, gedefinieer as 'n getroue geloof. Net soos wat hulle regverdigmaking en heiligmaking meng, meng hulle nou geloof en die goeie werke wat daaruit volg. Geloof was vir Adam en vir ons en selfs vir Christus vertroue en gehoorsaamheid. Wilkins definieer geloof as 'n oorgawe aan iemand anders. En hy forceer dit dan ook in die drie eenheid in. Die Vader, Seun en Heilige Gees het geloof teenoor mekaar, hulle gee hulle self oor. Hy definieer verder in sy hoofstuk geloof ook as dan getrouheid aan die verbond. Christus is ons voorbeeld en leidsman in hierdie getrouheid aan die verbond.
Hierteenoor moet ons bely, geloof is alleen die ontvang en rus en hardloop in Christus in, om hom en al sy verdienste te omhels, omdat hy gedoen het wat ek nie kon doen nie. My geloof is in wese anders as Christus se vertroue op sy Vader. Daai woorde is in elk geval NGB 22 sin. Natuurlik, natuurlik, en dit is juist weer eens die probleem wat Federal Vision raak sien, geloof is nooit alleen nie, soos Jakobus ook wys, maar geloof kan en moet onderskei word van die getrouheid wat daarna volg. Geloof sonder goeie werke wat daaruit volg is nooit ware geloof nie. Maar geloof in sigself is nie die getrouheid nie. Of nie die goeie werke nie. Ons verwerp daarom die dwaling van hulle wat leer dat geloof in sigself gehoorsaamheid behels. OK, so hierdie bring ons dan uiteindelik by hoe moet ons die verhouding tussen uitverkiesing en verbond verstaan. Hoe moet ons die kerk van Christus sien? Wel, eerstens sê hulle, vanuit hulle definisie van verbond as primair verhouding, dat daar 'n werklike, objektiewe verbond is, waarin ons moet glo. Dit beteken, almal wat in die kerk is, in die kerk soos ons haar sien, werklik in die verbond is, objektief in die verbond is. Al die beloftes en werklikhede vir gelowiges in die Nuwe Testament word dan net so ook toegepas vir die verbondsvolk. Die verbondsvolk het nie net as geheel nie, maar ook individue in die volk het werklik Christus en saam met hom al sy seëninge. So gaan ek dit weer sê, objektiewe verbond beteken uiteindelik dan die verbondsvolk het nie net as geheel nie, maar die individue ook binnen die volk het werklik Christus en saam met hom al sy seëninge. Hy is gedoop en verenig met Christus in sy dood, begrafenis, opstanding, alles, hy is gekies, geregverdig, geheilig, verheerlik in Christus. Nie net as kerk, as geheel nie, aan wie die werklikheid verkondig word nie, maar die lidmate ook, het dit alles werklik. Dis die objektiewe verbond. So daar is nie onderskeid tussen 'n innerlike deel in die verbond en 'n uiterlike deel in die verbond nie. En 'n paar van hulle gebruik Johannes 15 wat ons net nou gelees het. Het praat van die takkies. Die takkies wat in Christus ingelyf is. En dan sê hulle, of die takkie nou vrug dra of nie, hulle is ware takke. Hulle is werklik in Christus en daarom in Christus in die sin dat hulle al sy seëninge het. Daar's nie 'n onderskeid in die in Christus vir die takkies wat vrug dra en takkies wat nie vrug dra nie. Dis egter nie die tradisionele interpretasie van Johannes 15 nie. Daar word onderskeid getref in die wese van hoe die takkies verskillend in Christus is. En is regtig mooi gedeeltes wat John Barach aanhaal om te wys dat ons net objektief na die verbondsvolk moet kyk. Dis die verbondsvolk van God en is mooi, ons moet dit raak sien. En weer eens, daar is hierdie lauwheid en liefdeloosheid vir die kerk wat die Federal Vision ons raak sien en ons moet dit ook raak sien. Ons moet weer regtig opgewonde wees oor die kerk. Maar Barach wys nie die ander kant van die skrif waarheid nie. Hy beweer byvoorbeeld die tradisionele siening is dat God net verbond maak met die uitverkorene en dis al hulle en hulle alleen is binne in die verbond en ons geen onderskeid van enige iets nie. Hy vereenvoudig dan die tradisionele siening, dan sê hy predikers preek dan vir 'n gemengde groep. So ek moet preek vir die gelowiges en die ongelowiges in die kerk, die wat in die verbond net uiterlik is en die wat innerlik in die verbond is. So as ek die gemeente aanspreek, dan moet ek altyd sê, julle uitverkorenes en die wat nie waarlik glo nie. En alhoewel hy dan toegee dat sommige wel sê gelowiges en hulle kinders is in die verbond, meen hy dat hulle nog steeds dan die siening, of dat hulle siening steeds verbond en uitverkiesing van mekaar skei.
Die kerk wat in die verlede die onderskeid probeer tref het tussen die uiterlike en die innerlike seën wat iemand binnen die verbondsgemeenskap kan ervaar, hulle word afgemaak as weer eens hellenisties en gnosties, rationalisties. Ons probeer die sigbare, die uiterlike een kant hou en die innerlike geestelike ander kant. So hulle vee en wese die onderskeid tussen die sigbare en die onsigbare kerk, al belei hulle dit uiterlik. Ons kom nou daarby. So verbond is in ware verhouding en ware gemeenskap met die drie enige God, deur eenheid met Christus, en dit is wat alle verbondslidmate werklik het. Nou is die vraag, hoe verklaar jy dan nou die verhouding tussen uitverkiesing en verbond? Wel, Federal Vision belei twee types uitverkiesing. 'N onvoorwaardelike predestinasie in God se ewige raad en waar hy dan seker is kies tot uiteindelike saligheid in Christus en dan ook 'n voorwaardelike verbonds uitverkiesing. So ja, hulle glo belei dat God alle dinge verordeneer of bepaal het van die begin af en onvoorwaardelik mense verkies om ewige heerlikheid te wees. Hulle sê dit in daardie woorde. Die probleem is egter uitverkiesing ons gaan dit nou ook sien daar bly bitter min bewystekste daarvoor oor en uitverkiesing word hierdie mooie belydenis wat ons in die kas gaan bære. Dit maak uitverkiesing in God se soewereine raad en wil hierdie onpersoonlike koue dogma wat ons net moet ons moet dit wegsit want dis God se geheime wil en ons moet nie daarin krap nie soos hulle sê Deuteronomium 29 vers 29 sê ons het alles beskou eerder vanuit die verbond. Ons kyk vanaf die verbond terug na uitverkiesing en nie vanaf uitverkiesing vorentoe na die verbond nie. Hulle praat uiteindelik soos Norman Shepherd almal van hulle oor uitverkiesing. Hulle verwerp nie God se uitverkiesingsraad of sy predestinasie nie. Maar alles ook uitverkiesing moet gelees word deur die bril van verbond. Om wat anders om te doen is om God te wil speel. Is om te krap in God se geheime raad. Nou dit beteken, ons, as jy nou werk met hierdie twee types uitverkiesings, beteken ons sien die volk van God, soos die Israel in Oud Testament, en die kerk of die verbondsgemeenskap, as die uitverkore volk van God. Hulle is gekies om God se volk te wees. Dis die een kant van die uitverkiesing. In lig van die verbond. Die verbondsgemeenskap is die uitverkore volk van God. En soos baie van hulle dan sê, dis nie net die kerk as geheel nie, maar elkeen kop vir kop wat binne in daai gemeenskap is. Hulle bewys dit ook deur te sê dat Paulus byvoorbeeld die kerk van Efese aanspreek, die kerk as 'n geheel, maar ook vir individue, as hy sê, julle is die uitverkorenes van God. Ons moet dan uitverkiesing sien in die lig van verbondsuitverkiesing, soos Lask sê. So jy is uitverkies in die sin dat jy deel is van die verbondsvolk, die objektiewe verbond, onthou, daar is nie verskil tussen die takkies wat vrug dra en nie vrug dra nie. Jy is uitverkies as jy deel is van die verbondsvolk. En jy kan as uitverkorene wegval uit daardie volk en weer inkom na 'n tyd. Nou, dit klink verskriklik vir 'n gereformeerde oor, maar hulle wil dit alles lees binne in die raamwerk van verbond. En daarom is hierdie tipe uitverkiesing voorwaardelik. En hulle noem dit ook so. Dis 'n voorwaardelike uitverkiesing. Want jy kan uitval en weer inkom en uiteindelik nalk nie veral volhard tot die einde toe nie. Baraag meen dat ook dat ons met hierdie verstaan van uitverkiesing die Nuwe Testament gedeeltes daaroor moet interpreteer. Onder andere die klassieke tekst daarvoor Efesiërs 1 vers 4. God het ons voor die grondlegging van die wêreld uitverkies. Dit praat nie van ons onvoorwaardelike uitverkiesing nie. Net ons verkiesing om deel te wees van God se volk. Nou, as dit waar is, moet ons Dortse Leerreëls, hoofstuk 1, onder andere,
hoofstuk 1 paragraaf 7 8 9 verander wat in die artikel self Efesiërs 1 vers 4 gebruik om onvoorwaardelike uitverkiesing te bewys. Om te praat van God se ewige voorbeskikking van sekere persone tot die ewige lewe. En dit is nie dieselfde as die sigbare kerk of die kerk net as geheel met ongelowiges ook nie. Die bekende Romeine 8 vers 30 wat praat van verordening, die wat hy geroep het, die wat hy verordeneer het, die wat hy geroep ensovoorts, word ook gesien as bloot praat van die uitverkore verbondsvolk, die verbondsgemeenskap en almal wat daarin is. En daardie vers word ook 'n hele paar keer gebruik om die uitverkiesing te bewys in die Dordtse Leerios. Uiteindelik moet hulle die hele eerste hoofstuk van die Dordtse Leerios verwerp, want byna al daardie bewystekste vir uitverkiesing moet gelees word in lig van verbond. Nou hierteen wil ek dan net vinnig sê, die Here gee ons baie duidelik die reg om die verbond te beskou vanuit die leer van die uitverkiesing. In byvoorbeeld Handelinge 13 vers 48 en daar het gelowe geword almal wat verordineer was tot die ewige lewe en daardie woordjie verordineer in die Grieks is in 'n vorm wat baie duidelik wys dat die aksie van ordinering verordenering of kiesing of bepaling voor geloof plaasgevind het. Verder, hierdie klink verskriklik naby aan die Arminiaanse leer oor uitverkiesing. Die Dordtse Leerios sê, die synode verwerp die dwaling van hulle wat leer, die uitverkiesing van God tot die ewige lewe is veelsoortig. Die een algemeen en onbepaald, die ander besonder en bepaald. Verder, daar is een uitverkiesing tot die geloof en 'n ander tot die saligheid. Dit wil sê, daar kan 'n uitverkiesing tot regverdigmakende geloof wees, deel te wees van die verbond, sonder dat daar 'n beslissende uitverkiesing tot saligheid hoef te wees. Die synode leer, dit is 'n versinsel van die menslike verstand wat buite die skrif om uitgedink is. Dit vernietig die leer van die uitverkiesing en verbreek hierdie goue ketting van ons saligheid. Die wat hy van tevore verordeneer het, die het hy ook geroep en die wat hy geroep het, die het hy ook geregverdig en die wat hy geregverdig het, die het hy ook verheerlik. Hier is in elk geval ook hoe die PCI se rapport, die Federal Vision se hantering van uitverkiesing en verbond sien. En hierdie is, dis nie om hulle verkeerd te verstaan nie. Ek het oor en oor hieroor gedink en gelees. Ons sien die onderskeid raak wat hulle wil tref. Maar om te sê God kies iemand, want hulle sê, dis nie net verbondsvolk wat gekies word, nie die individu ook. God kies iemand en kies hom nie. Is om die wil en die raad van God te verdeel. En ek het baie hieroor gewonder, ook omdat hulle wel predestinasie bely, maar daar kom 'n probleem in as jy hierdie verbondsuitverkiesing en persoonlike uitverkiesing begin meng. En dis wat gebeur in die taal wat hulle gebruik, in die verwarring wat hulle veroorsaak, begin hulle uiteindelik ook teologies konsepte meng. In praktyk eindig jy op by 'n voorwaardelike uitverkiesing. Want soos hy self sê, is die verbondsuitverkiesing voorwaardelik aan jou volharding in die geloof, in die verbond. As ons dan nou hierdie twee tipes uitverkiesing moet saamlees en die Nuwe Testament gedeeltes oor uitverkiesing net moet lees in die lig van die verbond, eindig ons uiteindelik op by 'n voorwaardelike uitverkiesing. Die gereformeerdes het nog altyd van uitverkiesing gepraat as onvoorwaardelik en wedergeboorte, geloof, bekering, regverdigmaking, heiligmaking, verheerliking is die gevolge van uitverkiesing en nie die oorsake daarvan nie. Dis soos Robert sê, as jy verbond uitverkiesing en onvoorwaardelike uitverkiesing wil meng, gaan die een altyd die oorhand kry.
Inderdaad ook soos die OPC report hieroor sê, verbond uitverkiesing oor skade uitverkiesing, sodat uitverkiesing net die mooie leerstelling is wat ons in die kas bere. Daarom, verwerp ons die lering wat uitverkiesing primair sien as verbondsvolk, uitverkiesing as geheel en individueel. Ons verwerp die lering wat sê, ons mag nie na die verbond kyk deur die bril van uitverkiesing nie, ons moet na die uitverkiesing kyk deur die bril van verbond. Hierdie bring ons dan nou ook by die leer van die sigbare en onsigbare kerk. In kort sê die Westminster, die sigbare kerk is almal wat openlik bely dat hulle in Christus glo, saam met hulle kinders, en die onsigbare kerk is die totale hoeveelheid uitverkorenes. Ons sal sê die onsigbare kerk word in tyd ook sigbaar. So in tyd is albei werklikhede. Nou, Doug Wilson het hier nogal iets geskryf wat die verklaring bietjie meer duidelik maak. Hy meen, ons moet nie die kerk in twee deel deur te sê dat daar hierdie onsigbare kerk is daar bo en dan die sigbare kerk hier onder nie. En dit is weer eens 'n geldige gevaar as om die kerk in twee te deel. Ons maak die kerk twee en nie net een kerk nie. Die onderskeid moet wees, eerder, sê hy, om daardie gevaar te oorkom, is een kerk, en die onderskeid is historiese kerk en eskatologiese kerk. Die kerk in geskiedenis en die uiteindelike kerk. Dis dieselfde kerk, net verskillend in tyd. Nou, dis teen Westminster Confession 25, 1 en 2, En dan sê hy, hy wil nie sê die Westminster is hellenisties nie, maar is precies wat hy doen, want hy verwerp dit wat die Westminster definieer as sigbaar en onsigbaar. Hy noem die terme, en hy noem die misbruik van die terme, maar hy bewys nie dat die Westminster se definisie foutief en problematies is nie. Die onderskeid wat die Westminster maak oor die sigbare en onsigbare kerk, is nie om te sê dat daar twee kerke is nie, dit is twee aspekte van die kerk. Maar is een kerk. Nou soos die rest van die Federal Vision, gooi hulle dan so makkelijk die baba saam met die badwater uit. Hulle sien misbruike met traditionele taal en die belydenis, en gooi hulle die taal en die belydenis daarmee saam uit. Verder, kan jy nie sê, sy voorstel pas in die onderskeid van die terme van sigbare en onsigbare kerk nie, want hulle sê ook in die verklaring, dis geldige manier om die sigbare en onsigbare kerk te verstaan is dan hierdie historiese en die eskatologiese kerk. Dit pas nie. Die kerk kan in geskiedenis op enige gegewe oomblik nou sigbaar en onsigbaar bely sien en ervaar. Die gelowige kan en moet homself met die ware merktekens van die Christen kan uitken as deel van die uitverkorenes die onsigbare kerk. Maar Doug Wilson maak nie plek hiervoor nie. Hulle hou nie van hierdie intyd onderskeid binne in die kerk tussen die uitverkorenes en die wat net uiterlik in die kerk is nie. Uiteindelik beteken hierdie dat daar nie regtig 'n wesensverskil is intyd tussen die een wat in die onsigbare kerk is en die skynheilige een wat net in die sigbare kerk is nie. Albei is werklik in Christus in die historiese kerk en net aan hulle, en net aan wat hulle dan in die kerk is, is toch geen verskil nie. Die enigste verskil wat in hulle is, gaan wees, die ware gelowige gaan volhard tot die einde toe, en die ander nie. Dis die enigste verskil. Maar net deur te kyk na die historiese kerk, is toch geen manier om onderskeid te tref nie. So nie, ek dink nie Wilson kan sê, hy glo wat die Westminster sê, oor die sigbare en die onsigbare kerk nie. Ons verwerp daarom die herdefiniering van die lering van die sigbare en onsigbare kerk. Ons verwerp die lering wat sê, die sigbare en onsigbare kerk, lering soos vervat in die Westminster, is 'n ongeldige en onbybelse onderskeid. Ons verwerp ook die lering wat sê, uitverkorenes en nie uitverkorenes in die kerk, is op dieselfde manier in die kerk van Christus. Maar goed, so, hoe spreek ons dan nou, die kerk van Christus aan. Hoe sien ons die mense van hierdie volk van God?
Wel, was die verbondsvolk. Ons reken die persoon as 'n gelowige, en daarom is uitverkorene, en ja, dit sluit name en gesigte in, en ons kyk na mekaar vanuit die verbond, van die babietjie wat gebore word, tot die ou oom wat tot sterwe kom, op grond van God se verbondsbeloftes, reken ons mekaar as ware gelowiges, tensy die teendeel bewys word. Maar dit beteken glad nie, dat ons nie mag en moet onderskeid tref, tussen die wat innerlik in die verbond is, en die wat slegs uiterlik in die verbond is nie. Ons sien mekaar aan, reken mekaar as ware gelowiges binne in die verbondsgemeenskap, maar dit sê nie, ons mag nie onderskeid tref nie. Ons kan en moet onderskei tussen die wat in die kerk is, op grond van God se openbaring oor die sigbare kerk. Moet ons nie toch onderskei tussen die kinders van Abraham na die vlees, en die kinders van Abraham na die geloof nie? Nie almal is Israel wat uit Israel is nie. Die Here maak daardie onderskeid. Galasiërs 3 vers 29 sê, en as julle aan Christus behoort, dan is julle die nageslag van Abraham volgens die belofte erfgename. 1 Johannes 2 wat ons net nou gelees het, geef ons ook 'n bril waardeur ons na mekaar kyk binne in die verbondsgemeenskap. Hulle het van ons uitgegaan, maar hulle was nie almal van ons nie, want as hulle van ons was, sou hulle by ons gebly het. Maar het moes aan die lig kom, dat hulle nie almal van ons is nie. Dis nou die antichriste. Hulle was nooit van ons nie. So van die begin af, was daar in hulle, 'n ander manier hoe hulle in die kerk is. Hulle is in wese anders, as die wat uiteindelik bly. As hulle was, ja, hulle sou by ons gebly het, maar ons kan onderskei tussen die wat waarlik glo en die wat nie waarlik glo nie. Ons kan en moet dus onderskei tussen ware gelowiges in die kerk en skyngelowiges. Matteus 7 is net so duidelik. Matteus 7 vers 22 en 23. Jesus sê, baie sal in daardie dag van my sê, Here, Here, het ons nie in u naam geprofeteer en in u naam duivels uitgedrywe en in u naam baie kragte gedoen nie? En dan sal ek vir hulle aan hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my, julle wat die ongeregtigheid werk. Hulle sê, maar ons was in die verbondsgemeenskap in die kerk, maar Jesus sien hulle nie so nie. Hy sê nie, hulle was op 'n stadium in 'n werklike verhouding met hulle nie, met hom nie. Ek het julle nooit geken nie. Selfs al was julle in die kerk. Hierdie sê ons kan nie net sommer na die verbondsgemeenskap kyk sonder onderskeid en sê almal is werklik in die verbond en daarom werklik op dieselfde manier in verhouding met Christus nie. Miskien 'n kantnota, watter seëninge het die wat nooit waarlik glo nie en afval uit die verbondsgemeenskap dan wel gehad, as hulle in die kerk was? Want ons sien dit wel, daar is sekere seëninge in die uiterlike sigbare kerk. Wel nie werklik eenheid met Christus nie, maar uiterlik die verkondiging van die evangelie, gemeenskap van gelowiges, geestelike gawes, wat in die kerk as geheel gegee is, die uiterlike heiliging om anders te wees as die wêreld, vir 'n tyd nie gevolge van sonde so erg gevoel nie, binne in die gemeenskap, nie besoedel word deur die wêreldse leens nie, die verkondiging van sonde vergifnis om as hulle eie aan te neem, ensovoorts, ensovoorts. As ons dan nou na die waarskuwings aan die verbondsvolk kyk, ja, Jesus sê, bly in my. Ons moet dit sien as waarskuwings aan die verbondsvolk, volhard tot die einde toe, anders gaan jy nie die ewige lewe ontvang nie. En is nie om na die kerk te kyk en dan net uitverkiesing daaraan te plak nie. Ons kan nie in God se ewige raad inkyk nie. Maar hy laat sy uitverkorenes volhard in die kerk deur vermanings en waarskuwings.
Die wat dan uitval is verbondsbrekers en sal 'n groter oordeel ontvang en hy wys uiteindelik dat hy van die begin af nooit werklik geglo het nie. Om dan te sê, die traditionele siening oor Johannes 15, waar die takkies nou in Jesus is, byvoorbeeld, wat sê dat daar seker is wat nie werklik volkome in Christus is nie, om dan te sê, dit maak die waarskuwings van geen waarde nie, omdat die uitverkorenes in elk geval gaan volhard, en die wat verlore gaan in elk geval ook nie die waarskuwing wil aanhoor nie, so dit maak die waarskuwings van geen krag nie. Daai aanklag is presies wat die Arminiane gehad het teen die uitverkiesingsleer. En daarom sê Dordtse Reëls 3, 4:17, God gebruik middele om ons te red, en hoor spesifiek hierdie woorde, die apostels het ook nie nagelaat om die mense ondertussen deur middel van heilige vermanings uit die evangelie, onder die bearbeiding van die woord, van die sakramente en van kerklike tug te hou nie, en verder ook, deur die vermanings en waarskuwings word genade immers gegee. Daardeur volhard die uitverkorenes. So jy kan daarom nie sê, as ons dit lees vanuit wat ons bely oor uitverkiesing, nee, ons prop nou goed al in en dit maak die waarskuwing nutteloos nie, kan dit nie sê nie, want God werk deur vermanings. Dit is dat die verbondsvolk opgeroep word tot bekering en gewaarsku moet word. God spreek die verbondsvolk aan as geheel, maar individue ook. Die profete, Jesus en sy apostels het so met die verbondsvolk gepraat. Hulle gesien, ja, as God se volk, maar roep hulle op tot geloof en bekering. Hoor 2 Korintiërs 5:20. Ons tree dan op as gesante om Christus wil, asof God deur ons vermaan. Ons bid julle om Christus wil, laat julle met God versoen. Ons verwerp daarom die lering wat sê, ons kan en mag nie onderskeid tussen die ware gelowiges en skyngelowiges in die sigbare kerk tref nie. Die laaste ding, waarby ons dan nou stilstaan vanavond, is die doop, of die sakramente se effektiviteit. Dit kan nie anders verstaan word as in die lig van jou verbondsbeskouing nie, en is precies so met die Federal Vision, omdat hulle nie onderskei tussen die uiterlijke en die innerlijke verbond, of die sigbare en onsigbare kerk nie, en ek het vergeet om dit te sê, daai wegvee van onderskeid is omdat hulle die onderskeid wegvee in wat verbond is tussen die wetlike en die verhoudingsaspek. As daar net een aspek oorbly, kan daar nie onderskeid wees tussen die uiterlike en die innerlike of die sigbare en die onsigbare kerk nie. En as daar dan nie onderskeid is nie, is die sakramente se effektiwiteit geensins 'n kwessie nie. Dit dra werklike genade oor aan die hele verbondsvolk kop vir kop wat dit ontvang. Doop bind jou formeel aan Christus. Jy is dan werklik in Christus. Deur in die verbond te wees, kry jy werklik al die seëninge in Christus. En daarom is jy ook deel van die uitverkorenes, die wat in Christus is. Lask se opsomming van die Amerikaanse geskiedenis van die revivals wys uit 'n weersin in persoonlike geloof en wedergeboorte wat noodsaaklik is teenoor amptelike kerklidmaatskap. En natuurlik, ons wil nie aan die kant van die pendulum wees waar die pietiste en die methodiste is nie, maar die Federal Vision het aan die ander kant toe geswaai waar daar 'n oorbeklemtoning is van die waarde van doop en kerklidmaatskap. Lask meen, dit is puriteins en revivalisties, is daai beklemtoning wat die kinderdoop uit die VSA weggevat het. Hy glo dit is die verligting wat gemaak het, dat ons ook simbole en die uitgebreide liturgie in die kerk weggevat het. Dis die verligting wat gemaak het, en hier is belangrik, is die verligting wat gemaak het, dat prediking primêr teenoor sakramente staan. Natuurlik, die verligting het 'n groot invloed gehad op baie goed, en baie keer nie ten goede nie, soos dat ons dalk sakramente sien as net tekens, of die
die werklike genade werking waardeur God genade die middele waardeur God genade gee as niks beskou nie. Maar ons beslis nie die verligting wat gemaak het dat ons moet sê die prediking staan sentraal in herediens nie. Dit kan ons gewoon net toeskryf aan die reformatie. Wat we terugkeer na die woord. Laat ek sê, prior to baptism, the children of believers were entitled to all the rights and privileges of the covenant promise, but those blessings did not actually become their true possession until baptism. Grace was bestowed not naturally through conception by regenerate parents, but supernaturally and sacramentally through the new birth of baptism. Die doop dra werklike genade oor. Daarteen en toener kan ons sê, ons doop nie kinders sodat hulle in die verbond kan wees nie. Ons doop hulle omdat hulle reeds in die verbond is. Dis in elk geval wat Westminster Larger Catechism 166 sê. En Abraham was reeds in die verbond met God voordat die besnijdenis ingestel is. Lask en ander meen ook dat die doop wedergeboorte bewerk en werklike genade ingee in die persoon wat gedoop word. Nou, hulle werk daar ook met hulle eie definisie van wedergeboorte en ons gaan nou nie vanavond daarby kan stilstaan nie, maar ook dit wyk van die belydenis af. En dan haal hulle klomp klassieke tekste aan, soos 1 Korintiërs 12 vers 13, Titus 3 vers 5 en Romeine 6, wat praat van doop en dan sê hulle, dit praat van ons waterdoop. Die doop dra dus werklike genade oor. So, daarom wil hulle ook nie, hulle wys hulle wil nie onderskei tussen die teken en die betekende saak nie. En dit lei onvermydelik daarna om te sê, ons ontvang wedergeboorte en die gees met letterlik die doopsakrament. So wat dan nou van Simon die tovenaar, wat regmatig gedoop is. Dis duidelik dat hy nie die gees en enige wedergeboorte ontvang het met die doop nie. Wieselfde met Ismael en Esau, wat die uiterlike teken van die besnijdenis ontvang het. Hulle haal dan ook die Westminster aan om te wys dat dit nie vreemd, dat hulle verstaan nie vreemd is nie. En van hulle, juist vreemd, haal dan net die eerste sin of die eerste deeltjie van 'n sin aan in die belydenis. Byvoorbeeld, hulle sê, its central affirmation seems clear, en om dit te bewys, die Westminster bewys ook hierdie siening van die doopse effektiviteit. The grace promised is not only offered, but really exhibited and conferred by the Holy Ghost. En dan stop hulle daar. So die sakramente is werklik effektief. Maar daarmee saam haal jy nie die rest van die sinnetjie aan nie, wat sê, is exhibited and conferred by the Holy Ghost, to such as that grace belongs to according to the counsel of God's own will. In his appointed time. So die vraag is, aan wie behoort die genade wat in die doop oorgedra word? Want ja, dis regtige genade middel. Wel, die belydenis sê nie almal wat gedoop is nie. Westminster sê dit behoort aan almal wat in die genade verbond is. En wie is werklik in die genade verbond? Wel, weer eens volgens die Westminster, Jesus Christus en in hom al die uitverkorenes. Federal Vision sê nee, die doop is effektief om genade oor te dra, ongeag of die persoon werklik glo of uitverkore is. Of jy uiterlik verbondbreker is of nie, jy word deur die sakrament werklik in verhouding met Christus ingebring. Lask meen dat die prediking jou net opgewonde maak om die genade te ontvang wat in die sakramente gegee word. En hy gebruik Handelinge 2 om dit te bewys. Petrus spreek, en dan maak die mense opgewonde, maar hulle het nog nie werklik redding ontvang nie, so hulle moet eers gedoop word.
Prediking alleen is nie genoeg om jou te laat deel in die verlossing in Christus nie, jy moet gedoop word. En dit skep 'n probleem vir die ongedoopte kind wat tot sterwe kom. En hy besef dis 'n probleem, en dan probeer hy wel op 'n manier sê, die kind het wel die seëninge in die verbond reeds. Hy verduidelik dit met verloving en getroud wees. Die kind wat gebore word in die verbond, is verloof aan die Here, maar hy is eers getroud as hy gedoop word. So hy besef, hierdie redenering kan nie hou nie. Nou, Federal Vision verdedig hulle self vurig teen die kritiek dat hulle besig is om 'n Romeinse sakramenteleer te verkondig. En dan, daarom voeg hulle dit ook by, ons moet nie net dit sê wat ek nou gesê het en nie by hierdie ook nie, hulle wil dit by sê, die doop red jou nie outomaties nie. En dit moet saamgaan met 'n lewende geloof. Maar hulle sê wel, die afwesigheid van geloof beteken nie die sakrament is nutteloos nie. As iemand wat gedoop is, uiteindelik Christus verwerp, word die waters van die doop, waters van verdrinking en oordeel. En as die vraag, as die doop werklik effektief is op dieselfde manier vir almal wat het ontvang, hoe kan dit terselfde tyd genade en oordeel oordra? Die probleem is dat van die Federal Vision manne nie onderskei en wil onderskei tussen die teken en die betekende saak nie. Daar is 'n verskil tussen die water en dit waarna die water wys. Die betekende saak word slegs aan die gelowige gegee, die een wat werklik glo. En dit lei uiteindelik daarna dat jy moet sê, werklike genade wat God aan die sondaar gee, dit wat hulle sê, lei na om te sê, die werklike genade wat God aan 'n sondaar gee, is inderdaad weerstaanbaar. Resistible. As ek sê, die sakrament dra werklike genade van Christus oor, maar dit is verwerpbaar. Dan moet ek sê, God se genade is weerstaanbaar. En dan moet ons nog 'n hoofstuk uit die Dordtse leer ons uitskeer. En as dit waar is, dan moet ons ook die laaste hoofstuk uitskeer oor volharding van die wat werklik genade ontvang. Al hierdie oor die sakramente moet verstaan word in die lig van hulle siening van die verbondsvolk en kerk. Daar's nie twee aspekte nie, daar's nie uiterlik en innerlik deel wees van die verbond en die kerk nie, dis net een, dis objektief deel van die kerk. Goed, as ons dan nou sê, ons siening van die sakrament is nie verligtingse dualisme, nie, en ons glo nie die sakramente is net tekens nie, hoe bely ons dan nou wel dat die sakramente genade oordra? Hoe is dit wel 'n genademiddel? Wel, soos Calvin tereg, voor die verligting en voor die sogenaamde aftraaipaadjie van 1590 sê, sakramente is gegee om ons geloof te versterk. En dis die sleutel. Sonder geloof is daar geen geloof om versterk te word deur die sakramente nie. Heidelbergs Katekismus Sondag 25 vraag en antwoord 65 sê ook: "Die Heilige Gees werk geloof in ons harte deur die verkondiging van die Heilige Evangelie en versterk dit deur die gebruik van die Heilige Sakramente." Dis presies wat die Westminster ook hieroor sê. Die sakramente is gegee om ons juis te wys na Christus en sy beloftes vir ons dit te verseël om ons geloof te versterk. En die Gees is soewerein en vry om daardie genade meel te deel aan wie dit behoort wanneer hy wil. Hulle wil die siening van die verbondskinders en hoekom kinders gedoop moet word ook mooi onderstreep en ons het nou nie tyd om daaroor ook in detail in te gaan nie. Maar uiteindelik plaas hulle verduideliking daarvan te veel klem op die sakrament self. Hulle sê byvoorbeeld, ons moet ons kinders troos met hulle doop. As jou kind bang is in die nag of eensaam is, moet jy vir hom sê, jy is gedoop. Of as jou tiener wegdwaal, moet jy vir hom sê, hy, jy is gedoop.
En ek hoor wat hy sê. Maar weer eens, is die algemene indruk wat ek by hulle kry, kyk na jou doop. Ek sou eerder sê, my kind, jy is die vader se kind. Jesus is altyd by jou deur sy gees, en jou doop is 'n teken en 'n seël daarvan. Jou doop is gegee om jou geloof in Jesus te versterk. Die Here roep jou om in hom te glo. Kyk na hom. Die manier hoe die Federal Vision oor die sakramente praat, dis baie kompleks en kan baie verwarrend wees vir gelowiges. En daarom net 'n paar verwerpings. Ons verwerp die leer dat die sakrament self genade oordra. Ons verwerp die lering dat doop, die doop in die skrif, altyd verwys na die doopwater self. Ons verwerp die lering wat sê, kinders moet gedoop word in die verbond, om in die verbond te wees, en die seëninge van die verbond te ontvang. Ons verwerp nie, dat daar 'n uiterlike en 'n innerlike verbond is, 'n sigbare kerk, en die Here het beveel, dat die sigbare kerk die teken van die verbond moet ontvang nie. Ek wil dus herderlik en besorg die kerk waarsku teen hierdie teologiese foute en dwalings wat ek genoem het. Dwalings en foute met groot teologiese implikasies. Ek wil persone waarsku wat veral verval het hierin om net na hierdie manne se werke te lees en na dit te luister. Enige een van ons kan so maklik val in 'n eensydige verstaan van die verbond en dan sekere dinge begin oorbeklemtoon, ek self kan getuig daarvan. So as jy dan hierdie foute raak sien, sal ek nie sê ons moet verbied word om enige van hulle te lees of te luister nie. Maar sien hierdie lyn raak van verbond, hulle siening van verbond wat alles beïnvloed. As jy dan na iets luister wat gaan oor gesin en man en vrou wees, ensovoorts, ensovoorts, wees bewus van hierdie siening en definisie van verbond. Ek wil ook sê, alles wat ek hier gesê het, is reeds gesê deur verskeie kerke en persone. Ek kan met eerlikheid sê, niks wat ek hier gesê het, is eintlik net my eie woorde nie. En ook, dis geensins 'n volledige bespreking van Federal Vision self of die kritiek daarvan nie. Ek dink as iemand wil verstaan wat hulle hoofleerstelling is, 'n goeie plek om te begin is van die verklaring af na die boek Federal Vision, waarvan die redakteur Steve Wilkins is. En 'n goeie kritiek op Federal Vision om te begin is Federal Vision and Covenant Theology deur Guy Waters. Ek dink regtig hy, en ek het die goed gelees, ek dink Guy Waters hanteer dit regtig billik en regverdig. Die ou wat die voorwoord skryf is Calvin Beisner en Doug Wilson sê daai ou het billik opgetree teen hulle. Ja, dis my storie.